Hierdie is Landbou Weekblad se weervennoot video vir Robertson. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 98%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 248 mm reën gehad, 88% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 1357. Dit is 48 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 7,8 grade. Die hoogste is 19,8 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 12 grade, matig en binne normale grense. 36,8 mm reën word die week verwag. Trekkertoegang en bespuiting raak moeilik totdat lande weer opdroog. Die ergste winddag is Maandag met ongeveer 21,3 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Die res van die week bly onder 15 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 2 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Dinsdag sterk wees. Dus is die kans vir hoë swamdruk aansienlik. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Ga na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.